Psalm 12. Vir die musiekleier met basstem, 'n psalm van David. Red o Here, want daar is geen vrome meer nie, want die getroues het verdwyn onder die mensekinders. Hulle praat leuens, die een met die ander, met vleiende lippe spreek hulle dubbelhartig. Mag die Here al die vleiende lippe uitroei, die tong wat groot praat, hulle wat sê, met ons tong is ons sterk, ons lippe is met ons, wees Heer oor ons. Oor die verdrukking van die ellendiges, oor die gesig van die behoeftiges sal ek nou opstaan, sê die Here. Ek sal hom in veiligheid stel wat daarna smag. Die woorde van die Here is rein woorde, silwer wat gelouter is in 'n smeltkroes in die aarde, gesuiwer, 7 maal. U, o Here, sal hulle bewaar. U sal ons bewaar van hierdie geslag vir ewig. Die goddelose draf rond as laagheid die oorhand kry by die mensekinders.